Hartlike goeiemôre, dit is Dinsdagoggend, nee, is die 22ste April 2025. 'n Splinter nuwe dag, geskenk deur Abba Vader spesiaal vir jou en vir my. My naam is Danie Gerber en vir my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier rondom God se woord. En vandag gaan ons bietjie praat van wat die hart van vol is, loop die mond mos oor. Is mos 'n gesegde wat ons gebruik, want as jy enigiets bedink wat sleg is en is haat en dit is nyd en is afguns en dit is hoogmoed en al hierdie goeders, dan loop die mond oor. Maar partykeer sê 'n mens goed nog voor jy jouself wil keer. Jy vang so daar op so terug na daai woorde, maar daai woorde is uit, want jy sien as jy hart van vol is, dan loop jou mond oor. En die Here kom en hy waarsku ons in sy woord oor hierdie, wanneer as jou hart vol is van vuilheid en goeders. Want die Fariseërs kom na Jesus toe en sê, hoekom eet jou disippels met vuil hande? En hulle is teen die woord en hulle is teen die wet en alles, en jy kan nie met vuil hande eet nie. En Jesus draai om en hy gee vir hulle 'n gedeelte, en ek gaan dit vir ons lees, is hier in Matteus 15, gaan lees maar van verse 1 tot verse 20, ek gaan net so hier en daar vir ons ietsie aanhaal. Hy gaan hierso na verse 11 toe, hy sê, nie wat in die mond ingaan, maak die mens onrein nie, maar wat uit die mond uitgaan, dit maak die mens onrein. En dan vers 17, hy sê, begryp julle nie dat alles wat in die mond ingaan, in die maag kom en in die heimlikheid uitgewerp word, maar die dinge wat uit die mond uitgaan, kom uit jou hart uit. Hy sê, en dit is wat die mens onrein maak, want uit die hart kom daar slegte gedagtes soos moord, egbreek, hoerery, diewery, valse getuienis en lasterstaal. Dit is hierdie dinge wat die mens onrein maak, maar om met ongewaste hande te eet, maak die mens nie onrein nie. En hoeveel van ons loop met 'n slegte hart? En dit is wat ons sê dit, om te sê, jy sien jou hart, fisies jou hart wat sleg is nie, maar wat jy uit jou hart uitkom, jou gedagtes, hoe jy ander mense hanteer, hoe jy van ander mense praat agter hulle rug, teenoor ander mense, hoe is jou hart? Weet jy wat, en ek kan net myself ondersoek in hierdie saak, en jy kan net jouself ondersoek, hoe behandel jy ander mense agter hulle rug? Wat kom uit jou mond uit oor 'n ander persoon? En nou is iets wat ek en jy moet sit en dink, en ons moet dink aan hierdie gedeelte wat die Here sê. Nie wat in die mond ingaan, maak die mens onrein nie, maar dit wat uit jou mond uitgaan. Is jy rein voor God of is jy onrein as gevolg van die ding? As gevolg wat hier in jou hart aangaan. So kom ons vra die Here om ons te verander, dat ons nie 'n slegte mens sal wees, om mense te beskinder en mense sleg te sê en allerlei snaakse goeders te doen nie. Maar kom ons wil as ons rein sal wees. En dit wat hier uit ons mond uit sal gaan, is om ander mense te seën en nie te vervloek nie. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir u woord. Here, dankie weer eens vir hierdie boodskap wat u vir ons gee, Here. Ja, Here, baie kere dan dink ons, is ons regtig waar so rein? Is ons skoon voor Jesus Christus? Ons wil glo ons is, maar wat gaan uit hierdie mond uit? Here, en ons bid en vra dat U ons sal lei, dat U ons sal help en 'n wag voor ons mond sal sit. So as ons nie iets goeds kan sê van iemand nie, laat ons eerder stil bly. Here, laat ons ander mense sal seën en nie sal vervloek nie. En dit is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan seën iemand vandag met die seënwense wat die Here vir jou gegee het, en moenie vervloek nie. Julle moet 'n geseënde Dinsdag hê. God bless.